Welkom Gerda bij ons. Ja, laat stel eens jezelf voor en vertel eens een beetje van jezelf alsjeblieft. Ja, wel, ek is Gerrit de Groot hier van Arizona in Amerika. Ekskuus, my stem is al klaar 'n bietjie moeg. Ek het baie gepraat vanoggend. En Suid-Afrikaner wat al van 2008 hier bly en bietjie verder studeer het hier en nutrition en wellness coaching. So ekskuus nou vir die Engels, maar dit is presies wat ek gedoen het. En ja, en in frekwensiemedisyne. Wel, ek het gevoel hoe wat ek baie graag met die mense wil bespreek, maar ek wil net eers gou sê vir almal goeienaand en ek wil vir julle sê, ek dink dit is tyd vir 'n boeretroos want ek sien dis koud in Suid-Afrika. Skus, ek het nou vir julle aan die agtergrond 'n kaggel daar aangehad, maar nou sien ek kom die advertensies op. So ja, ek het ook 'n lekker warm kombersie vir my, 'n Protea ene om bietjie net saam met julle warm te kry en ek hoop dit gaan julle laat beter voel. En dan het ek hier 'n stuk stuykbaan ons gaan werk vanaand. En nou dis so lekker om hierdie Suid-Afrikaanse termes te gebruik hier in Amerika, want hierso is mos nie mense wat praat van 'n boeretroos nie, reg? Goed, en nou wil ek gou vir julle sê, ek gaan streng by my opsommings bly. Soos ek gesê het, ek het hier 'n stuk steak, dit is nie die algemene aanbieding wat ons het vandag nie. En die rede waarom ek streng by my opsommings gaan bly en baie van dit vir julle gaan lees as gevolg van die feite kontroleerders wat ons op YouTube het en dit gaan uitgesit word op YouTube en daar's mense wat soek vir inligting op YouTube oor stamselterapie. En dan voel ek wil ek graag julle met die regte inligting hier kry van ons. En so ja, ons gaan daaraan werk. So voordat ek begin, wil ek net eers gou die algemene vrywaring uitsit wat Dr. David ook vir ons leer in verband met LifeWave plakkers en dit is dat dit nie my doel of LifeWave se is om eise te maak of doelbewus misleidende inligting te gee of voor te gee dat die LifeWave plakkers mense gesond kan maak van siektes en kwale nie. Die plakkers is by die FDA geregistreer as 'n algemene gesondheidsproduk en daarom is ek daarvan bewus dat ons het mense se getuienisse van simptomatiese ervarings mag deel. En volgens Dr. David is die plakkers nie getoets op siektes nie. Die studies was wel gedoen op die liggaam se selle, weefsels, organe en sisteme. Ek wil hê ons moet dit net die heeltyd in gedagte hou as ons hier gaan deurwerk deur hierdie kliniese studies inligting en my feite wat ek gaan noem kom streng vanuit die kliniese studies en uit die mond van Dr. David Schmidt homself het sy op YouTube video's en of opnames van konferensies gehou ensovoorts wat ek deurgewerk het. En ek gaan ook nie mediese of wetenskaplike termes gebruik nie mense. Inteendeel, ek gebruik leketaal waarmee ons almal vertroud is. Goed, kom ons begin met wat is binne in die LifeWave plakkers? Dit is organiese nano groote kristalle wat plantaardige suikers en aminosure bevat. Dit kan vir diabetes gebruik word. Ja, hulle kan, want dis nie die algemene tafelsuiker of hoë fruktose mieliesuiker wat ons in ons produkte kry ensovoorts nie. Goed, dan is daar ook mense wat vir my vra, wat is die werking? Ons almal word hierdie vraag gevra. Wat is die werking van die X39 en wat presies gebeur wetenskaplik wanneer ek die X39 plakker dra? Wel, eerstens word baie spesifieke liggolwe deur ons liggaam se hitte geaktiveer. En ons liggaam se hitte word ook die infrarooi lig genoem, nê, of infrarooi genoem. Spesifieke golflengtes reflekteer weer terug in ons liggaam met hierdie plakker as ons dit opsit. Die senuwees op die vel word dan gestimuleer en dit aktiveer dan die spesifieke PHK-CI koperpeptied wat dan weer die moederstamselle verbeter. Dis 'n belangrike iets om te onthou, dis die moederstamselle wat verbeter word en geaktiveer word, vermeerder word ensovoorts in ons liggaam. Geen inhoud van daardie plakker se produk
word in die vel of deur die vel afgeskei nie. Ook baie belangrik om te weet, mense. Dit is 'n normale en natuurlike proses wat gaan plaasvind. Dit word ligtegnologie asook fototerapie genoem. 'n Goeie voorbeeld waarmee ons almal al vertroud is en vir baie jare hoor, is dat ons liggame Vitamien D-kompleks vervaardig wanneer die son op ons vel skyn. En ons ken ook van rooi lig en laserterapie en vele meer. Verskillende ligterapie kom al oor 100 jaar. Ek weet nie of julle daarvan bewus is nie. Dis niks niets nie. Dr. David het net iets niets daarvan gemaak. En dit is al vir baie jare word dit beoefen deur die Grieke, die Egiptenare, die Romeine, die Duitsers, die Chinese en so voort. Die Egiptiese koning het selfs sy eie privaat dokter gehad wat frekwensieterapie, want hy het 'n velsiekte gehad. Die mycoplasma tuberculosis gehad en wat 'n veltoestand was en dit is hoe sy privaat dokter om probeer help het. Goed, ons gaan begin met ons belangrikste plakkers soos ek reeds genoem wat ons almal voorgestel word om te dra voordat hulle enige ander plakker wil gebruik en dit is X39. Hy het myne deur die pos ontvang. So, kom ons kyk gou 'n bietjie. Ons maak hom oop, wat vind ons daar binne? Ons vind twee goed. Ons gaan 'n boekie kry wat die brosjure is wat vir ons sê wat om te doen. Ons gaan ook nog 'n koevertjie kry daar binne in en hierdie koevert het hierdie 30 plakkers vir ons in. Omdraai, daar is dit. Moet hom 'n bietjie oopskeer om hom oop te kry. Julle gaan ook sien daar is 'n vervaldatum. Baie mense vra oor die vervaldatum. Hy's agter op ons koevert. So iets wat ons in gedagte moet hou, goed as ons hom oopmaak, binne-in kry ons 30 plakkers dan. Wat sê Dr. David, waar plak ons hierdie plakkers? Volgens kliniese toetse wat weer eens gedoen is, het 80% van die mense uitgevind as hulle hom agter op C7 sit. Dit is waar ons demonstrasie vir ons in die boekie kry. Baie mense kyk nie in hulle voubiljet nie. Daar is dit. C7 is wanneer jy jou kop vorentoe buig, hierdie groot knop wat hier agter by jou nek is, daardie wervel, dis C7. Baie belangrike plek want baie senuwees kom onder daardie wervel bymekaar. Of twee of drie vingers onderkant jou naaltjie, dis waar jy dit kan plak. So, onthou dis wat die FDA vereis wat in die brosjure gewys moet word as gevolg van die kliniese studies. Maar wat sê Dr. David? Hy sê moenie dit ingewikkeld maak nie. Kom ons plak dit waar die probleem is. Goed, ons haal hierdie twee halwe papiertjies aan die agterkant af wat jy daar gaan vind en ons veronderstel ek het bronkietis. Waar gaan ek hom plak? Hier op my bors. Reg? Want ek hoes bietjie sleg. So dis waar ek hom gaan plak. Waar my probleem is. So, nou mense, nou wil ek net gewys sê. Die feit dat ons sê dit is die belangrikste plakker om te dra, beteken nie dit is die wet van Mede en Perse dat ons geen komplementerende plakker net op sy eie mag dra nie. Want het al voor die X39 uitgekom het, was daar reeds al hierdie ander plakkers gewees behalwe die X49 en van die nuwes nie. Maar die Ion en die glutathione, carnosine ensovoorts was daar. Maar Dr. David sê, plak die X39 saam met almal, want hulle komplementeer mekaar en hulle aktiveer mekaar. Hulle staan mekaar by in die proses van genesing ensovoorts. Goed, dan is daar ook baie belangrik om te weet, wat doen hierdie plakker nou in my liggaam as ek hom opsit? Hy begin onmiddellik te werk, julle. Volgens Dr. David, volgens die toetse, dis alles weer eens kliniese studies wat ek vir julle hier deurgee en informasie. Hy begin onmiddellik te werk. Wat moet ons weet van hierdie plak X39? Hy spesifiek is die een wat, hy is die enigste moederstamselle activeerder en regenereerder. So, nou kom ons kyk eers gou wat is stamselle, want dan moet ek sê vir julle, stamsel aktiveerder en ons weet nie wat dit is nie. Wat is stamselle? Daar's moederselle en dogterselle. Dis spesiale menslike selle wat die potensiaal het
om in baie verskillende tipe selle in die liggaam te ontwikkel. Die moedersele verander in dogtersele, wat dan in spiersele, breinselle, orgaansele, velselle, beenmergselle ensovoorts ensovoorts verander. En in sommige gevalle kan dit selfs beskadigde weefsel herstel, soos byvoorbeeld ou weefsels wat selfs kan versag en herstel word. So, ons sien hier dat stamselle dien as 'n herstelsisteem vir ons liggaam, uiters uiters belangrik om te weet. En nog werking wat Dr. David noem, wat die kliniese studies toon, wat doen die X39 nog, dit ondersteun wondgeneesing. Ons het dit al gehoor in ons algemene aanbiedings, maar ons moet stamselle teenwoordig hê sodat wonde wondgeneesing bevorder kan word. Vinnige pynverligting. Met die X39 kan jy dramatiese vermindering en verligting van pyn en inflammasie ervaar binne minute nadat jy aangeplak het. En onthou, liggame verskil. Die een kan sê binne sekondes, die ander sal sê ure, die ander sal sê dae. Hou dit ook asseblief in gedagte. Maar baie groot persentasie mense ervaar binne minute. Dit bevorder die liggaam se energie, asook orgaanbalansering uiters belangrik en die verspreiding en balansering van energie in die liggaam. Die liggaam werk met energie. Slaapkwaliteit bevordering as gevolg van die verandering en die aanpassing van die teenwoordigheid van hierdie belangrike GABA neurotransmitter in ons brein wat help met gemoed en geestes gesondheid. Dis iets baie belangrik om te onthou. Lae GABA lesings kan van die volgende veroorsaak. Volgens Dr. David, angstigheid, gemoedsongebalanseerdheid, epilepsie, kroniese pyn, slaaploosheid, skizofrenia, die autisme spektrum, wanbalans en selfs selfmoordneigings. Dis waarom ons al getuienisse hoor het van mense met epilepsie ensovoorts wat die X39 dra en die wonderlike resultate. Nou wil ek gou bietjie sê, ek hou van suiwer Afrikaans. Ek het gespreek van neurotransmitters. Ek het nie 'n Afrikaans-Engelse woordeboek in Amerika nie. As enige van die Suid-Afrikaners vir my, ek wil nie 'n anglisisme nie, ek wil mooi suiwer Afrikaanse woord daar hê. As julle vir my dit kan deurgee, sal ek dit so waardeer. Goed, dit bevorder velvoorkoms. Die vel kan begin te gloei, hy begin lewe te kry. Party mense wat die plakker al vir jare gebruik het, het die X39, volgens Dr. David, het hulle die X39 die bynaam gegee, ware skoonheid. Dit is nie, daar kom net lewe in die vel. Dit gloei net. En Dr. David noem ook die volgende, en ek quoteer, die mees dramatiese veroudering ommekeer en verjongingsproduk van ons tyd, is dat dit op hede geen kompetisie ook het nie, op die mark het nie, en dit is die beste vir ons tyd. Goed, ons wil nie net jonger voel nie, ons wil ook graag jonger lyk, en een van die van baie belangrike goed wat X39 doen, is die bevordering van kollageen in die vel. En mense, ons hoor net altyd kollageen vir die vel. Ek wil graag hier vir julle 'n paar van my kant af, dis nie in die in Dr. David se woorde wat ek hier gaan herhaal nie. Ek wil net hê om die X39 se werking vir kollageen meer te beklemtoon, wil ek gou vir julle sê, waarom is dit so belangrik om hierdie te weet van die X39 en kollageen. Die kollageen is soos ons weet uiters belangrik vir die vel, maar ook vir gesonde gewrigte en hulle funksies. Soos jy gewrigsprobleme het, weet dit is uiters belangrik, kollageen. Vir hart en aar gesondheid, baie belangrik. As ons kollageen te laag is, raak ons are broos en swak. Kollageen dra ook by tot gesonde voering van jou darmkanale, wat weer bydra tot die absorbering van gesonde voedingsstowwe en die uitskeiding van verteerde kosse, wat dan weer baie belangrik is vir 'n gesonde immuunstelsel. Kan julle sien hoe die een skakel aan by die ander, dit is 'n sosiale skakel wat hier gebeur. Kollageen is ook baie belangrik vir spier- en weefselbou en verminderde risiko vir die beserings van spier en weefsel.
Dis baie belangrik vir sterker naels, hare. En dit beskerm ons ook teen die verlies van beendigtheid om sodoende osteoporose te voorkom. Is dit nie baie interessant om al hierdie feite van kollageen te weet en waarom weer eens kom ons terug na hoe belangrik die X39 vir ons is nie? Nog iets wat jy kan verwag volgens Dr. David van die X39 is die vermindering van inflammasie in die hele liggaam. Dit is baie, baie belangrik, want inflammasie is die liggaam se grootste vyand. Ek weet nie of julle daarvan bewus is nie. Ons liggaam veg inflammasie dag en nag. Dan is daar ook in die kliniese studies gevind dat daar baie verbruikers genoem het dat al binne 'n paar weke van die gebruik kon hulle sien dat hulle ouletsel, soos ek sê, versag het, party is net selfs verdwyn. Nog iets baie belangrik om te weet is dat die X39 verhoog die glutathione in ons lewer met 30%. Dis nie die X39, ons praat nie van die glutathione plakker nie. Die X39 verhoog dit met 30%. En Dr. David sê X39 herstel DNA skade en dit bevorder ook die herstel van DNA skade. Louis, was dit genoeg? Want ek het nog inligting hier. Hoe lyk die tyd daar? Nee, jy het definitief nog so 15 minute as jy nie omgee nie. Goed. Hier aan my kant kan ek nie tyd sien nie, so as jy die rooi vlaggie vir my op kan lig, gaan lig sal ek weet. So die volgende werking is baie belangrik vir sportmense en vroue. Hulle sal dit graag wil hoor. En dit is ook vir die spierbouers. En dit is dat die studies het getoon dat die verbruikers genoem het dat hulle merkwaardig vordering in hulle sportpresterings en herstel gesien het na 'n maraton of na 'n sprint of wat ook al. Het hulle hierdie fantastiese herstel gesien wat plaasvind waar die liggaam vinnig weer kan terugkom waar hy moet wees. In goue neutedop. Dis 'n netedop opsomming wat ek hier het. Wat kan ons binne die eerste 6 maande verwag? Ek wil graag dit vir julle noem. Ons het dit al genoem, gehoor, maar ek voel ek wil graag vir julle ouetjies dit weer eens herinner. Dag 1, wat gebeur? Toe ek hierdie plakker opgesit het en dit was my eerste dag, wat het gebeur? Ongeveer 4192 gene begin om te herstel na 'n jonger staat. Men, dit is ongehoor. Ons selle se kragstasie aktiwiteite begin om te vermeerder en sommer heel wat goeie aktiwiteite begin om in die liggaam plaas te vind. Meer as wat ons hier kan noem vandag. Wat word by 6 weke bereik van my eerste dag wat ek die takker opgesit het? Ons brein raak meer gebalanseer. Mense, ek kon dit sien, ek was in 'n karongeluk in 2014 en ek kon dag 1 sien hoe my brein rustig geword en meer gebalanseerd word. Ooraktiewe brein, depressie, aggressie en simptome van angstigheid verminder. En ek dink baie van ons kan daarvan getuig. Ek wil net vir julle sê, baie van hierdie goed wat ek vir julle hier noem, is dinge wat ek self ervaar het en ek is nou 'n jaar op die plakker, maar van dag 1 af. So ek praat nie net hier as 'n leek met feite nie, ek praat ook uit ondervinding en wat ek ervaar het. Kom by die 3 maande merk van dag 1 wat ek die plakker aan gesit het. Kollageen verhoog, soos ek genoem het. Vel, naels en hare se kondisie verbeter. Plooie verminder. Gebeentes en spiere is sterker. As ons kom by die 6 maande merk, baie verbeterings kan nou opgemerk word en die weefsels, dit het ons nie kan sien nie. Weefsels, are, die limf en op cellulêre vlak, fantastiese vordering, vernuwing. En die kliniese toetse is selfs gevind dat die hart met 8 jaar verjong het na 6 maande van elke dag se gebruik. So dit is net amper iets wat ek sê, dit gaan my verstand te bowe en ek weet maar bitter min van die mediese wêreld. Dis as ons langer as 6 maande dit gebruik, verskaf dit net en vir meer voordele vir jou gesondheid en energie in geheel. Baie van ons wil tog graag die beste anti-verouderingsstrategie en produkte moontlik gebruik. Dis hoekom ons roompies en al hierdie dinge gebruik, ons vroutkies, want dit is deel van dit, maar kom ons hoor, ek glo julle stem met my saam.
Oh, met die meer as 4000 gene wat nou na jonger en gesonder toestand gedraai word, is dit nou vir ons moontlik volgens Dr. David dat ons jonger kan begin lyk en net nie net aan die buitekant nie, binnekant ook. Ons het die produk in ons hand wat die werk doen. Na 'n paar redes, nog net gou so 'n paar redes wat Dr. David sê, waarom moet ons dit gebruik? Hy sê van op die ouderdom van 60 het ons op bittermin stamselle oor. 70 omtrent niks meer nie. So mense wat siek raak en hier van 70 of operasies ensovoorts deurgegaan het, die herstel is baie stadiger. So nou wil ek ook noem dat hy noem hier is ons weet stamselinspuitings wat gedoen kan word, nê. Nee. Nou kom ons gaan loer net gou so vinnig wat daarvan, wat sê Dr. David daarvan onder andere. Ek hou daarvan om hom alles uit sy mond uit te hoor, omdat hy die uitvinder is en kan ons en al hierdie kennis het. Hy sê daar stamselterapie wat toegepas kan word deur middel van inspuitings. Dis nog nie wêreldwyd word dit toegelaat en goedgekeur nie en wel hier in Amerika waar ek mense self ken wat gegaan het vir dit tot $10,000 vir 'n enkel kursus wat hulle doen. En dan sê die sukses is dan omtrent maar 30%, maar die skade wat gedoen kan word is ook 30%. Selfvermeerdering en selle wat totaal net uit verhouding uit begin gaan en vermeerder. So, en wat sê Dr. David, waar is die geen risiko bekostigbaar en effekte stamselterapie? Die plakker. Want dit is ons eie stamselle wat geregenereer en vermeerder word ensovoorts. So geen newe effekte nie. En ons het nie hierdie uitgawes wat ons kredietkaarte in die rooi stoot om dit tog maar net bekostigbaar te maak nie. En ek wil net gou noem vir die wat nie bewus is daarvan nie. Dr. David het 30 jaar van produkontwikkeling agter die plaat en hy is die houer van meer as 150 patente wêreldwyd. So hy sê op hierdie stadium in sy lewe is die X39 sy grootste mylpaal wat hy bereik het. Ek wil net gou vir hier 'n paar goedjies sê. Ek weet daar is 'n video uit wat sê die moeds en die moenies van stamselterapie, maar ons almal het is nie in besit van hierdie video nie en daarom wil ek net gou baie kortliks die vir ons noem. Dan is dit sommer ook hier ingesluit terwyl ons van die X39 praat en dit geld vir al ons LifeWave se plakkers, nie net die X39 nie. 12 ure aan, 12 ure af volgens kliniese toetse wat gedoen is op volwasse mans en vroue. Dit is nie gedoen op babas, kinders of diere nie. Ons moet dit onthou, maar vra asseblief vir julle leiers as daar enige antwoorde is wat jy of vra wat jy daarop het. Ek wil net noem dat tydelike aanpassings moet gemaak word volgens David vir verswakte mense, mense wat baie se liggame baie gifstowwe het, sistemies ensovoorts en asseblief hy sê moenie 'n nuwe verbruiker oorlaai met 'n verskeidenheid van plakkers nie. Begin stadig. Ons is haastig om iemand te help om meer kwaliteit lewe te hê ensovoorts, maar begin stadig. Dis uiters belangrik anders kan die persoon siek word wanneer die liggaam begin te detox op sy eie. So, baie belangrik asseblief om dit in gedagte te hou. Wat Dr. David ook sê, moet asseblief nie die plakkers bo op mekaar plak nie. Daar is mense daar uit op die internet, mense wat kredietwaardig is, wat dit vir ons sê, ons mag dit doen, maar Dr. David het ek in 'n video gesien, het genoem, moet dit asseblief nie doen nie. Dit word stacking genoem. Plak die plakkers langs mekaar, nie bo op mekaar nie. En dan noem hy ook, moenie 2X39's dra nie, want die tweede ene is maar net 20% regtig effektief. Daar is van die ander plakkers wat ons meer as een op 'n slag kan dra, maar wanneer ek daardie plakker bespreking gaan noem, dan sal ek dit vir julle sê, kom ons hou by hier by die X39. Goed, dan ook, asseblief, moenie dit in die yskas, vrieskas, mikrogolfoond, son
of in 'n motor laat lê nie. Moenie onnodiglik vir daai posbus laat lê gedurende die somermaande nie. Daar is 'n beskerming wat hierdie koeverte bied teen 'n hitte en ensovoorts. Maar ons moet hierdie voorsorgmaatreëls tref. Moenie die koevertjie met plakkers in jou broeksak of in jou handsak dra wat hier teen jou lyf is nie, want dit word ongeveer binne 30 sentimeter die afstand van jou liggaam word dit geaktiveer as gevolg van jou liggaam se hitte. Moenie dit op jou bedkassie neersit. In die aand as jy gaan slaap en jy haal gou die dag se plakkertjie af na 12:00, moenie op jou bedkassie neersit nie, want binne 30 sentimeter gaan dit nog steeds aktief wees al lê dit op jou bedkassie. Moenie met dit in jou hand rondloop nie. Dit is aktief. As jy dit enetjie wil vat en jy wil van punt A tot punt B in die huis loop na dit met jou kind of wie ook al, vat dit om die op die gom gedeeltetjie. Hou vas daaraan want daardie protekristalle word geaktiveer, hierdie oukies wat in die middel is. Daardie wit area wat ons in die middel sien, dit is waar die nanogrootekristalle is. Dit word geaktiveer as sodra jy daaraan vat. Ek wil gou vir noem hierso is mense wat vra nou maar wat doen ek dan as ek dit in my handsak moet vat? Waar jy kan tin folie om dit draai en dit beskerm dit dan. Dit is sodat dit nie geaktiveer kan word nie. Ek het hierdie het ek op 'n aanlyn winkel gekoop en hulle het ook daar in Suid-Afrika, ek wil nie nou die name noem nie. Dit is 'n tin blikkie, onthou tin folie is waarmee jy dit kan toedraai. Dis 'n tin blikkie en baie oulik. Die plakkertjies pas presies daarin en 'n 30 dae voorraad. So dit is wat ek het en ek het vir al my plakkertjies, dit is so maklik as jy vir 'n naweek of 'n week weggaan, gooi dit gaan jou handsak ensovoorts. So Dr. David sê daar is ongeveer 1 uit 10.000 mense wat hulle vind wat sensitief is vir hierdie gom. Aan die plakke, die gom wat gebruik word soos wat vir pleisters ook gebruik word. Die ouetjies wat sensitief is daarvoor, plak dit aan die binnekant van die klere. Dit werk. Die plakker werk weerskante toe. Hy het nie 'n binnekant en 'n buitekant regtig nie. Dit werk albei kante toe. En wat Dr. David ook net sê is, moenie dink as jy hierdie plakkertjies gaan dra dat jy maar kan eet soos jy wil, niks water of te min water gaan gebruik nie of 'n ongesonde lewenswyse hê en op die bank lê en net TV kyk nie. Hy sê dit is uiters belangrik. Die plakkers kan nie daardie dele vervang nie. Ons moet nog steeds gesonde eetgewoontes hê. Genoeg water, nou vra jy vir my, wat is genoeg? Genoeg beteken vir as jy bevol 80 kg weeg, vir elke 10 kg 250 ml. Dis jou water se behoefte. So, 80 kg, 8 koppies water 'n dag. Nou as jy oefeninge doen of vir watter rede ook al sweet, dan moet jy 'n koppie of twee ekstra neem. Baie, baie belangrik om dit te onthou. En nogal belangrik wat Dr. David ook sê, sorg dat jy elektrolytes elke dag inkry. Dit help ook met ons plakkers om hulle werking beter te maak en so jy kan nie verkeerd gaan nie. Net gou 'n ander vraagie en ek is hier aan die einde van wat ek nou wil sê vir julle vrae wat na ons toe kom. Wat sê ja, maar my rugpyn nog steeds of my arm, my skouer, kan net nie van hierdie pyn ontslae raak nie en jy sê die X39 gaan vir die pyn help. Onthou net, as die skouerpyn of die rugpyn as gevolg van wervels wat geskuif het en of senuwees vasknyp, die stamselle kan nie dit doen nie. Die stamselle kan help met inflammasie, soos dit 'n baie ligte skuifingkie is wat plaasvind dit en die stam en die stamselle spreek die inflammasie aan en die swelselsak kan die wervel homself dalk korrigeer, maar nie waar dit in 'n meer gevorderde toestand is nie. Ek wil net vir julle dit sê. Daar gaan jou stamsel nie die ding kan nie. Die dag gaan wat ek sal doen dan, ek gaan na 'n kiropraktisyn toe. As iets gebeur het en daar te wervel of 'n ding geskerp en dit kan dalk en sit asseblief jou plakker op as jy gaan vir die manipulasie want daar gaan bietjie inflammasie inskop en dan gaan jou plakker die regte een wees om daar te gebruik. So ek het my opsomming in een enkele sin.
Dit is dit. En dis waarom ek gaan afsy. Wat die X39? Wat sien ek in dit alles? Dit gee ons almal nuwe hoop, 'n meer kwaliteit lewe en 'n totale nuwe uitkyk op ons gesondheid en die verouderingsproses wat eintlik ons almal in die oë staar en ons liggaam se grootste vyand is op die ou einde. So Louis, dit is wat ek te sê, nou wil ek graag vir die mense hier sê, ek het meer wat ek hulle graag moet wil deel in die toekoms met die ander plakkers, ook intensief graag dit alles deurgaan en ja, en hiermee gee ek oor dan vir Inelda. Sy het ook iets baie interessant om ons te vertel. Dankie. Baie dankie Dr. Gerda, dit was 'n briljante aanbieding. Baie dankie vir die diep ingaan in alles in, want ons hoor baie en ons hoor nie van iemand wat professioneel is en wat so diep in alles ingaan nie. Dr. Gerda is baie goed om ook hulp aan te bied met kliënte. Ek kontak haar baie gereeld. alright, ek wonder of ek voordat ek begin net gou-gou iemand se vraag kan beantwoord. Wat beteken die 180 patente presies? 'n Patentreg is iets wat 'n ontwikkelaar sal uitneem om sy sy produk en sy proses te beskerm. As daar 'n patentreg uit is, dan kan niemand anders dit dupliseer nie en hulle kan dit nie gebruik nie. Hulle kan nie dieselfde produk gebruik nie. So Dr. David Schmidt het 180, eintlik meer van dit, het hy nou al aangekoop om sy produk en sy proses te beskerm. Help dit vir jou, Bianca? OK, alright. So ek moet net vir julle sê, ek is viertalig. Ek praat Afrikaans en ek praat Engels en ek praat Americanese, maar my moedertaal is Mitchell's Plain. So nou moet ek vir julle sê, mense, ek gaan nou praat Engels en ek gaan nou praat Afrikaans, wat ek is nou 'n Mitchell's Plainer, OK? Alright. So my deel van die aanbieding gaan oor ons back office, ons agterkantoor, kom ek sê dit so. Ons het 'n briljante produk wat ons bemark en ek dink ons back office, ons kantoor wat ons het, help vir ons ontsaglik baie om 'n beheer uit te oefen op ons besigheid. So ek gaan 'n klein bietjie daarin speel vir ons dat ons kan sien wat gaan daaraan. So ek gaan nou actually my eie ene deel met julle dat ek nou net sien waar dit ek kom nou in. Ek moet gou regmaak. Nou gaan van die inlogproses af gaan ek vir julle deurwerk. Daar sê okay, so as jy gaan op backoffice.lifewave.com/login, dan kom jy op hierdie bladsy af en jy sit jou username daarin en dan jou wagwoord. En dan gaan jy login. Dis hy. So dit is nou my back office en verskoon my mense, ek moet nou ongelukkig my persoonlike goed met julle deel, maar dit maak nie saak nie. Ek is alright daarmee. So heel bo gaan jy sien daar's 'n vlaggie, United States. Jy kan actually hom gaan verander na verskillende lande toe. En daar gaan jy ook sommer sien in hoeveel lande is ons nou al aktief. Dit is baie lande. Ek glo nie is almal is op hierdie lys alreeds nie. Maar ons kan in heelwat lande kan ons gaan kyk wat se produkte is beskikbaar en in sommige van die lande sien ons ook die produkte in hulle hulle geldeenheid. Nie in almal nie, maar ons kan definitief sien wat's beskikbaar in elke land, want elke land het nie presies dieselfde produkte nie. Alright, so daar kan jy van jou tale gaan verander. Ek hou nou maar Engels op hierdie stadium, want dit is wat ek op die oomblik die meeste moet praat. Actually Americanese, wat sal ek sê. Okay, so jou eie profiel gaan daarso wees waar jou naam verskyn. As jy dit oopmaak, jy kan gaan kyk na jou profiel en as jy miskien adres of iets wil verander, is dit waar jy dit sal gaan doen. So jy gaan maar net af met jou wat noem jy daai skuif aan die kant en dan kan jy gaan kyk na jou e-mailadres. Jy kan dit verander as jy wil, jou adres.
Daar sê so en daar is hiersoin kan jy ook baie ander dinge sien. Jy kan jou aktiwiteit sien. Jy kan jou volgende rang sien en hoe ver dit jou gaan vat om by die volgende rang uit te kom. Jy kan jou volumes gaan sien. Dis basically al jou jou aankope en jou volumes van jou span se aankope ook. Jy gaan sien jou left volume, jou right volume, jou rolling 30-day point value. Dit is wat jy jouself en jou preferred customers maak daai punte op. En dan is dit die left volume en the right volume, that's the periodic ones. Dit gee vir jou die weke waarin hierdie aankope gedoen was en dan jou totaal wat jy nou al sover verdien het wat actually nog op jou report sal verskyn vir nou en dan jou vorige periode se left and right volumes kom in hierdie bladsy voor. Okay, so dis nou baie maklik om basically jouself in 'n quick overview te gaan kyk. Jy kan gaan kyk na al jou bestellings. Die enigste ding wat nou nie regtig werk op hierdie stadium nie is hierdie rank history. Ek dink dit sal seker op 'n latere tyd sal dit vir ons begin geaktiveer word, maar daar's nie regtig iets onder dit nie. Okay, so daai is nou daai gedeelte en dan jou change settings. Hierso gaan jy in om goedjies te gaan verander. Use my full name for recognition contact. Dit is een wat ek daarop het. Jy kan ook 'n custom name gaan gebruik as jy wil. Jy kan daar ingaan en jy kan dit gaan verander. Date of birth, gender, email, username en daar's goedjies wat jy kan gaan verander as jou daai wagwoord of jou gebruikersnaam wil verander, dan kan jy dit gaan doen. Jou wagwoord, jou taal en al daai tipe van dinge. En hierdie is jou webwerf. As jy vir enige iemand anders 'n link wil stuur om op jou webwerf te gaan rondkrap, is daai die ene wat jy vir hulle stuur. OK. En dan is dit jou kontakbesonderhede. En wat baie belangrik is, is hierdie gedeelte. What is your binary placement preference when you begin sponsoring new members? Jy sal sien there's a strong leg outside wat jy kan bou. Jy kan build right en jy kan build left. Onthou dit want ek gaan nou op hierdie 'n voorstelling gaan ek baie oor dit praat. So dis waar jy dit kry. Jy gaan na jou jy klik op daai link daarso en dan gaan jy na change settings toe en jy beweeg af onder toe totdat jy daai sien. OK. Alright. Ons gaan kyk wat's alles op jou home page. Ek noem dit jou landing page. Hierso gaan jy aan die linkerkant gaan jy jou kommissie sien. En sê nou dat ewe skielik kommissie ingekom en jy het geen idee waar dit vandaan kom nie. Dan klik jy net op View Your Commissions. En daar sien jy dit is vir hierdie spesifieke week. Kan jy gaan kyk as jy onder toe gaan? Bonus, cycle matching bonus. So ek het 'n cycle matching bonus of een van my mense gekry. En 'n bonus payout cap. Daar het ek nou nog niks gekry nie, maar alright, so dit is wat ek op die oomblik in my verdienste vir hierdie week het. As jy wil 'n ander week gaan kyk, dan kan jy die week gaan kies. Asse, kom ons kyk daai week. Hierso sien jy ook al jou volumes wat jy gehad het in daai spesifieke week. Alright, hierso het ek verdien, ek het 'n cycle bonus verdien van myself, cycle bonuses en ek het matching bonuses verdien. Hierso het ek op twee vlakke het ek matching bonuses verdien. Daai 25% op jou eerste vlak en 20% op die tweede vlakke. En dan payout cap, okay ja. Dis op hulle maksimum wat hulle kan verdien. So ek verdien nou nie iets daar nie. Dit is maar net vir inligting wat daai veld daarso beskikbaar is. Maar dit is waar jy gaan sien wat jy vir die week verdien het sommer net op 'n vinnige samestelling. Okay, en dan jou rank advancement. Dit is basically kan jy gaan kyk wanneer gaan jy na jou volgende, wat het jy nog nodig om by jou volgende rank te kom? So, view promotion details en daar het jy ek is nou I'm paid as a manager, maar wat wil ek wat moet ek doen as ek 'n director wil word? All right, so hoe ver is ek nou af van die pad? Ek is 'n brand partner, my rekening is goed.
Ek het my gold pack al klaar gekry. Ek het ten minste 110 point values vir die afgelope 31 dae nodig en dit het ek reeds. Dan het ek 3 mense nodig aan my linkerbeen wat silwer is. Ek het dit reeds gekry. 3 op my regterbeen wat silwer is, dit het ek reeds gekry. Ek het alreeds een bestuurder in my linkerbeen, so al wat ek nodig het is een bestuurder in my regterbeen. So ek kan nou gaan en ek kan gaan kyk wie is die naaste en ek kan hulle begin help om mense onder hulle aan te teken eerder as om hulle onder myself aan te teken. En daar kan jy gaan kyk net vir interessantheid wat het jy nodig om enige van die ander ranke te bereik. So dis 'n baie lekker, ek speel baie rond in daai een om te gaan kyk wat het ek nog nodig om daarby te kom. Right, kom ons gaan terug na jou homepage toe. Dan jou kwalifikasies. Dit is nou al jou punte wat jy verdien het. Dit is wat jy beskikbaar het vir hierdie week, jou total left volume en jou total right volume. Is wat jy beskikbaar het om mee te speel en dit is wat ons gaan lees in ons verdienste, jou binary payouts. Werk op daai twee syfers daarso. So op die een been, en gewoonlik sal dit die been wees wat die meeste punte in het, gaan daar 660 punte afgetel word vir jou volgende binary payout. En op myne is nou my regterbeen. Sodra ek 330 punte gekry het in my regterbeen, met volumes wat mense nou aankoop onder my, dan gaan ek 'n binary payout kry op daai ene. So dit is nou wat jou vir jou jou $50 uitbetaal en sodra jy dit kry, gee dit so 'n halfuur of wat kans, dan kan jy terugkom in jou back office in as jy weet iemand het 'n aankoop gedoen en dan kan jy kom kyk op jou pay portal en dit sal daarin wees. Okay, so nou kan jy ook gaan kyk as jy sien daar's 'n verskil in daai volume. So ek sien nou dadelik dat iemand op my linkerbeen het ietsie gekoop vandag. Waar gaan ek nou sien wat het daar gebeur? Jy gaan na jou organization toe. Dan gaan jy na jou downlines orders toe. En daar gaan ek kan sien wie het vandag aangekoop. Wat het hulle gekoop? Ek net gou julle fotootjie weer uit die pad uit skuif. Okay, hierso kan ek nou skuif soontoe. Kom aan. En dan kan ek gaan klik daarso om te sien wat het sy bestel. Sy het een pak X39s bestel. Daar sien julle dit. So kan ek op elke persoon gaan kyk. Hierso wys dit vir my as die bestelling nou al reeds reg is en hy's reg om uit te gaan, dan kan ek sien watter datum is dit word dit uitgepos. Dis 'n baie lekker uiteensetting hierdie en onthou, as daar 'n Excel tab is daarbo, dan kan jy dit actually download. En jy kan daarmee werk aflaai, dis die woord, dit is die Afrikaanse woord ou Mitchell Splendertjie. Dan kan jy dit gaan aflaai en jy kan self daarmee gaan rondspeel. Ek doen dit heel baie met my personally enrolled team. Hierso kan ek nou gaan sien. Okay, so Elric, hy is nou 'n bietjie in die moeilikheid. Ons moet vir hom 'n bestelling inkry. So ek gaan hom moet kontak. Hierdie spesifieke dokument gee vir my foonnommers, e-mailadresse, datums wat hulle begin het en wanneer hulle 'n volgende bestelling moet plaas. Daar kan ek sien as hy nie sy punte wil verloor nie, moet hy voor die 17de Julie moet hy 'n bestelling insit. En hierdie persoon hierso is 'n preferred customer en dit is James O'Connor. Ek weet hy wil oorkom na hy wil actually begin met besigheid te doen. Ons het nou al 'n paar gesprekke gehad. Maar sy volgende ownership is gestel vir Julie die 20ste. Okay, so is 'n baie baie handige dokument hierdie. Daar kan jy nou ingaan en jy kan hierso gaan verander om 50 mense op 'n slag te sien. En dis baie handig as jy nou so 'n bietjie
wil gaan kyk na jou besigheid en al die mense, dan het jy nou net daai Excel en dan gee hy vir jou 'n spreadsheet. Ek het nou alreeds, jy sien, daar gaan hy in, so jy kan daarso klik. Ek het nou alreeds enetjie afgelaai vir ons om mee te werk vandag. Ek weet nie, ek gaan gou-gou moet ophou share sodat ek vir julle hierdie dokument kan wys gou-gou. Asse. Daar kan julle nou my dokument sien dat ek nou net hierdie uit die pad uit kry. Dis hy. Ek het nou daai bietjie kleiner gemaak sodat almal nou nie almal se kontakbesonderhede kan sien nie. Maar hierso kan ek nou gaan ek kan nou op daai daai drop-down pyltjie gaan klik en dan kan ek nou sê ek wil net my regterbeen sien. Dis hy. As jy nou kan ek almal sien wat op my regterbeen is en onmiddellik staan Riek vir my uit want Riek het 'n 0 punt op sy status. Wat dit beteken is hy het nou al oor sy datum gegaan wat hy moes bestel het, so hy is nie aktief nie. So ek moet weer met Riek 'n vergadering reël sodat ons kan gesels. En al my mense op my regterkant is nou al reeds goud of of diamant of silwer of platinum. Daar kan ek dit nou ook sien. En partykeer kan ek met iemand gaan praat om te kyk of ek hulle kan oorbring na 'n hoër status toe. En ek het ook maniere waarop ek mense help om daar uit te kom. Alrite, nou kan ons gaan kyk op ons linkerbeen as ons wil. So jy untick net met right en jy gaan klik left. En daar gaan dit. Nou kan jy sien wat is op jou linkerbeen. Dis nou net my eie inskrywings hierdie. Dit is nie my hele span nie. OK. Alrite, so ek gaan nou gou-gou stop share hierso. En dan gaan ek weer my back office met julle share. Die volgende ding wat ek gou-gou wil doen voordat die tyd opraak, is ek wil vir julle wys hoe om iemand in te skryf. OK. Jy gaan na jou organisation toe en dan klik jy op enroll new. Nou jy en jou kliënte het nou al 'n gesprek gehad en jy het nou alreeds besluit of die persoon wil 'n brand partner wees en of hulle vereens net 'n preferred customer wil wees. Nou brand partner is baie eenvoudig want hiersoos al jou verskillende opsies wat jy het. Kom ons kies 'n gold. Net om die oefening te doen. OK. So as jy nou die gold kies, dan gaan jy sien hy preselekteer 5 LifeWave patches en een Elevita patch of whatever ook al hy sal vir jou goedjies voor die tyd sal hy dit vir jou kies. Maar dis nie wat jou kliënt wil hê nie. Jou kliënt wil iets 'n ander pakket bestel. Okay, nou sien jy hierdie groen lyn is hierso. Kyk nou wat gebeur want wat ek gaan doen is my kliënt wil net een X39 hê. My kliënt wil nie 5 X39s hê nie. En my kliënt wil ook nie Alavida hê nie. Kan jy sien hierdie lyn het nou oranje geword? Dit vertel vir my ons het meer produk nodig om hierdie goue pakket op te maak. So nou wat wil ons kliënt hê vandag? Kom ons gaan kyk. Ons kliënt het 'n perdeplaas. Toe hulle wil AccuLife patches hê. Jy het nie dit in Suid-Afrika nie, nê? OK, dan gaan ek nou maar verby dit gaan. Die Energy Enhancer, het jy dit in Suid-Afrika? Ja. OK. Ek gaan een van hulle gebruik. En dan gaan ek IceWave patches gebruik. My kliënt het arthritis. So hulle gaan definitief pynprodukte wil hê. So ons gaan 2 IceWaves bestel en dan die YH reeks is wat ietsie wat ons regtig graag wil hê. So ek gaan nou die glutathione insit. Ek gaan die carnosine insit. Soos julle sien en Ion inflammasie is iets wat nogal groot is met Ion, maar nou is ek nie seker hoeveel produkte kan ek nou nog bestel nie. En ek weet my kliënt wil X49 ook hê. So ek gaan nou hom gou-gou eers insit en sien hoeveel het ek nou nog oor. Ah, ek kan nog 'n produk bestel. OK. Kom ons kry 'n ekstra Ion patch.
Ok, nou is ons lyntjie groen. Dit beteken ons het nou genoeg. Nou sien nou net as ons nou iets meer bestel as wat ons nou voor plek het, dan gaan daai lyntjie rooi wees. Dan moet ons teruggaan hiernatoe en wat ons een van die produkte moet ons dan nou uithaal. Dis dit. Nou kan ons voortgaan want ons het nou ons hoeveelheid produkte hierso. Dan druk jy nou continue. Dis dit. Jou as jy 'n subscription wil aan wil opsit, dan kan jy dit hierso doen en jy kan gaan kies wat wil hulle in hê. En sê nou ons wil eintlik nie hê dit met die 8ste afgaan nie, ons wil eintlik hê dit met die 20ste van die maand afgaan. Dan sit jy nou jou datum daarso in en sê nou hierdie kliënt wil hierdie performance bundle hê op sy Autoship. Sit ons hom daarin en dan kan jy dit save. En natuurlik as jy nou by hierdie stadium 'n subskripsie wil insit nie, dan kan jy sê do not set a monthly subscription. Maar hierdie kliënt wil nou daai een op sy subskripsie hê. Dis sy. Dan gaan ons nou hierso ons kliënt se inligting insit. OK, ek gaan nou sommer net iets name opmaak hierso. All right, preferred language, it would be English, email. Daar sê dat dit is nou e-mail adres hier daarso in en dan nou sy adres. All right, daar het ons nou die hele adres ingesit. Dan gaan ons nou vir hom 'n username create. Okay, ek gaan nou net sê dit is 1 2 3 4 2 3, dit is ook goed. En dan kom ons sit net vir 'n password in. Let's say oh come on. Okay. Dan kan jy gaan wys show my password en jy kan kyk of dit reg is wat jy gedink het jy wil doen. En dan die shipping information. As dit op 'n ander plek moet afgelewer word, sal jy dit insit met die ons het nou ons kan nou die poskantoor in Amerika gebruik. Ek weet nou nie julle kan dit dalk nou nog nie in Suid-Afrika en julle sal seker nie wil doen nie. Maar omdat ons nou die poskantoor gebruik in Amerika, kan ek 'n posadres insit hierso. Julle gaan dit nie in Amerika kan doen nie. So al wat ek hier gaan sê is use my main address as my enrollment or shipping address. Okay. Shipping information for monthly subscription order. Dit gaan ook na die main adres toe. En dan kan ons nou ons besonderhede hierso insit vir die card holder en al daai. Ek gaan nou nie dit kan insit nie. En dan gaan jy nou sê I agree to the policies and procedures en dan gaan jy sê submit. As hy gaan sê submit, gaan hy vir jou teruggooi na die adres toe wat hy klaar vir jou create het daarso. Wat hoekom hy dit doen is hy sê nou vir jou in Amerika, ek weet nou nie of dit op die Suid-Afrikaanse webwerf dieselfde gaan wees nie, maar wat hy doen is hy connect met USPS om seker te maak dat jou adres is korrek. So daar's nie fout nie, jy het niks verkeerd gedoen nie. Al dan wat jy moet doen is jy moet net klik select this address. Dis nou maar net die manier wat die poskantoor dit vir jou uiteensit want ons het 'n 5 digit en 'n 10 digit poskode vir dieselfde adres. En USPS gaan vir ons die 10 digit poskode gee. So dis baie klein goedjies, maar dit is belangrik want jy gaan een of ander tyd gaan iemand in Amerika aanteken, so jy moet hierdie dinge weet. Oké. Okay. So wanneer dit nou gedoen is en jy het gesê submit, dan gaan hy nou vir jou na die bladsy toe vat waar jy kan kies of jy of jy die poskantoor wil gebruik en of jy 'n FedEx wil gebruik. Dan kies jy dit nou net
En dan gaan hy vir jou vat na 'n data of 'n summary page toe wat jy alles gaan check. As alles reg is, dan kan jy net ingaan en jy kan gaan klik submit. Ongelukkig kan ek nie verder gaan nie want ek kan nou nie as ek nou gaan bankbesonder eens insit en al daai goeders, dan gaan hy nou vir my 'n kliënt create hierso wat ek nie op hierdie oomblik wil doen nie. Alraai, enige vrae van enige een van julle op hierdie stadium? Is daar iets wat julle nie verstaan nie? Nelde, ek sal net basies moet vra, almal is nou gemute op die stadium, so miskien wat ons kan doen is, ons kan vir hulle vra as iemand ietsie wil vra spesifiek, kan ons net vir hulle vra om hulle hand ga op te sit. Of as jy die chat kan dophou, Louis, dan kan hulle dit chat in Okay, die okay. chat sit en dan kan jy miskien vir my sê of jy kan dalk die vraag beantwoord. Jy het dalk die antwoord alreeds. Nou wil ek vir julle wys hoe om 'n preferred customer te gaan aanteken. Waar het hy my nou een gevat? Ok, kom ons stop share net eers 'n bietjie want hy het my nou gevat iewers waar ek wil wees het. Ek kon net gou-gou daai gaan toemaak. Dis sy. Terug gaan so toe. Die preferred customer is nie so maklik nie. Dis soms 'n bietjie gekompliseer. Dis moeilik om dit te vind. Daar is meer as een manier om dit te doen. So ek gaan vir julle wys hoe doen ek dit. OK. Jy gaan na jou organisation toe en jy klik enroll new. Dan gee hy vir jou hierdie bladsy en wat jy doen is jy scroll al die pad onder toe. Daar sien jy preferred customer program. So jy kies daai ene. En op hierdie bladsy gaan jy na shop toe. En dan gaan kies jy jou produkte wat jy wil koop. Ek gaan nou vir hierdie oefening gaan ek nou net 1X39 kies. Jy klik op die prentjie en dan vat hy jou na die bladsy toe en jy sê add to cart. Wanneer jy dit gedoen het, dan gaan jy nou bo na jou kaart toe en dan sien jy daar is goedjies in jou kaart alreeds. Nou wat hy nou gaan doen het is omdat ek nou op 'n vorige bladsy was ek nou besig gewees met my brand partner se opstel en hy het nou al daai produkte is nog steeds in my kaart. Nou vra nou kan jy mos nou sien daar's nou meer as net die een wat ek ingesit het daarin. Wat jy hier wil doen is in steede van om te gaan na jou kaart toe of check out, gaan na become a preferred customer toe. Alrite. Op hierdie bladsy gaan hy net vir jou vra om jou subskripsie aan te teken. Dis hoekom hy jou hiernatoe bring. As jy kan 'n preferred en 'n preferred plus customer insit. Jou preferred plus customer, daar's 'n paar dinge wat hulle ekstra kry. Maar hulle moet op 'n subskripsie bly vir al hierdie ekstras. Elke keer as hulle bestelling deurgaan, dan kry hulle 'n pakkie samples van een of ander produk of partykeer kry hulle soos 'n waterbottel of 'n ekstra goedjies kry hulle by as geskenke en dit gaan aan vir 6 maande. Daar's 'n $25 fooi vir dit en dis 'n fooi wat elke jaar betaal word om nou Preferred Plus customer te bly. Hierso kry hulle ook loyalty rewards vir elke bestelling wat hulle plaas, kan hulle actually nee nie wat hulle plaas nie, maar hulle kan actually mense in die program inbring en hulle kan punte verdien op wat hierdie mense bestel. En dan kan hulle met daai punte ingaan en vir hulle self gaan produk bestel. So dit is 'n nice pakket. Ek op hierdie stadium voer dit nie baie maklik aan vir my kliënte nie want hulle gaan kanselleer hulle auto ships en dan werk die pakket nie meer nie en dan wil hulle by my weet hoekom wat gaan aan. So ek gaan nou vir die exercise gaan ek nou net wat het ek nou gedoen?
Gaan gou-gou terug. Become a preferred customer. So vir die oefening gaan ek nou net die preferred customer gaan ek vat. Wat hy nou vir jou gaan doen is hy gaan vir jou die opsie gee om jou subskripsie op te sit. So ons wil nou net 1x39 op ons subskripsie sit, so sê add to my subscription order. Okay, has been added to your order. Okay, so laat daai deeltjie weggaan. Nou kan ek gaan na view cart toe. Oor ek sien ek het op 'n manier het ek 2x39s gekies in steede van 1. So hierso kan jy nou jou veranderings gaan maak wat jy wil doen. En daar is jou order ship wat jy ingesit het. En nou jy seker alles is reg, nou kan jy gaan klik op check out. En dan gaan jy na create account toe. En van hier af is dit presies dieselfde as jou brand partner. Jy sit hulle inligting in wat hulle wil hê. En dan al wat jy hierso bysit, ek sit dit by selfs al is dit my eie kliënt. Ek sê yes en ek sit my referral ID daarin. Ek doen dit elke liewe keer. En dan gaan sê jy net jy's nie 'n robot nie en jy het submit registration. Gaan dieselfde ding vir jou doen. Dit gaan jou teruggooi na jou adres toe. Ek okay, jou adres is nou nog nie op hierdie bladsy nie, maar op die volgende bladsy gaan hy vir jou kans gee om jou adres in te sit en al die ander dingetjies wat jy nodig het om in te sit sodat jy jou kliënt kan stig of create. Dis nou my Mitchell's plan. So dit is basies wat ek het vir vandag. Maar dankie. Of course is daar nog baie ander goed wat ons kan leer. Wel, ek wil gou-gou vir julle twee sê, julle was fantasties geweest. Ek gaan julle gou-gou al twee unmute, of almal eintlik, maar ek wil net vir eers en vir jou Gerda en vir Nelda sê, ons sal julle elkeen weer met terugbring op 'n uur sessie, elkeen kan ek sien. Dis baie ingewikkeld wat jy daar verduidelik het op die einde daar Nelda, ek moet sê, maar ook Gerda, jy het tot in detail gegaan met die produk. Ek dink ek gaan hierdie ding 2-3 keer vir myself moet luister om meer te verstaan leer. So ja, kom ek as dit reg is, gaan ek nou maar net gou-gou die mense is almal unmute. As iemand ietsie wil sê, kan hulle self unmute, maar ja, dit was ook baie lekker om sy nie te sien hier so saam met ons, maar ek moet sê julle, Jessie, jy kan gerus op gesels, dit was baie baie lekker gewees om hierdie dames te hoor vanaand. Ek het iets gesien wat nie een van julle gesien het nie. Ek weet wie verjaar die 24ste Desember. Inelda Holzhausen. Kan jy sien hoe moet jy ingestel wees? Inelda, ek is 12 dae voor jou. I won't forget you ever, my friend. Never. Vreeslik dankie, Inelda. Ek het twee antwoorde terwyl jy gepraat het. Het twee ins vir my gesê, Jessie, dit en dit en dit en dit. Ek het nou gesê, hoor jy sukkel klaar my antwoord gekry na jy gepraat het. So, ek dink daar was een vraag, Inelda, van 'n Nikkie wat gevra het, hoekom kan sy nie haar, wat was die vraag, Louis, kyk gou daar, ek dink ja, die personal sien nie. Ja, maar ek gaan dit met jou doen en dan sal Sandy sê, sy sal sommer vir ons antwoord. En Gerda, baie, baie dankie. Ek kan net vir jou sê, ek het soveel geleer vanaand en soveel notas gemaak en ek gaan soos Louis, ek gaan hierdie opding heeltyd kyk en ek beloof jou, ek het 8 mense per week het moet stuur. So ek weet nie hoe gaan dit met Chris nie, maar sodra hierdie video uitkom, gaan baie mense daarna kyk. En Louis, ek dink ons moet 'n datum maar weer vasmaak, maar ons sal op die groep vir Augustus en September as dit reg is met julle een keer 'n maand. Goed, ek dink Sandy, dankie Louis, dankie Jessie. Sandy, you can say something. Thank you, okay. Everyone. Gerda and Inelda, that was excellent.
It was brilliant. It really was. And in fact, it would be excellent in English as well. People will watch and rewatch and rewatch. Really, really good. And I'm going to, unless Inelda wants to ask the question, why can't I see my person enrolled person on the binary tree? You can only see 4D. Click on the last one, moves to the top, and you see the next layer. So, yeah. Nicolette, does that make sense? You click on any of the no. people. No. I'm going to ask Inelda to show you, please. Inelda, okay. Won't you please show? Of course I would. I would be happy to do that. All right, I'm just going to share my screen real quick. And Nicolette, remember when you sign up someone, if they're going left or right, they drop into the very last position that's available. And there may be 1, 2, 20 or 1,000 people between what you're seeing on the screen and them coming in. Okay, as you know, your binary tree viewer to Khan. Gaan either your bottom left of your bottom right toe, afhangende van watter kant het jy daai spesifieke persoon opgeteken. Ek gaan nou gaan sien, dit is wat ek nie weet nie, want sy het op my link opgeteken. Okay. Dan daar's 'n ander manier waarop jy kan gaan kyk. Gaan na jou organisation toe en dan gaan jy na jou ek dink is die new brand partners list toe. Does it? Daar's al jou brand partners. Jy kan hom ook gaan verander na 50 op 'n slag en dan kan jy die naam gaan soek. Ek het gedink daar is actually 'n plek waar jy die spesifieke naam kan gaan inteken intik, maar ek sien nie so iets nie. In elk geval nou kan jy daarso gaan en jy kan gaan soek. Daar's 50 op 'n bladsy. Jy kan deurgaan en as die persoon nie daar is nie, dan gaan jy na jou volgende bladsy toe. En kyk waar jy die persoon se naam kan sien. Okay. And Inelda, she can also go to Enroll a Tree Viewer, search on the name, or binary, search on the name. But okay. Nicolette, before you sign up someone, you must know if you're putting them left or right. Oh, daar gaat jy, and then you do exactly what Inelda showed you. Hmm. Your leg setting must be set before you sign up. Then you just go bottom left or bottom right. Like so in I Elder saw did. Now when she showed us. So I found her now on this list. Okay. I don't know where she is. Is so she a go brand to partner? Binary. Yeah. Okay. Gaan aan, Sandy. Okay. So go to your binary, go organization binary. Binary tree viewer. Yeah. Yeah. Then Inelda, if you pull up there at search, enter just her name or a surname there. Yes. I want to see the other one. And search and then click on the right person. Yeah. So how do I, because I never put her left or right, because I see when Inelda was showing us that settings where you can change your settings, mine wasn't left or right, it was on that other setting. You can go under the push. That's okay. Yeah, strong leg out time. So yes. Go bottom left, see if you can find her. So I'm seeing her now after I searched for her, but it's like a standalone. Go to personally enrolled team, and that will show you on which side she is enrolled. But also, Inelda, won't you just go to your organization, binary tree viewer? Under the owner. Yeah. And then, if you pull down, and let's click on the last person on your left or right, and just show how they move to the top.
and hover. And then hover over the top one, the one with the heart, and you can see the person. And so you can dig down if you wish. But what I do is I set my leg setting. And when I've signed up someone, I get them to log in immediately, find themselves, find their order. While they're doing that, I log in so I know I've set either strong leg or left or right, and I go to the bottom of that leg. And I should see them immediately, Nicolette. That's how I do it. While they actually on the screen, I check. Thank you very much. Did that answer your question, Nicolette? Yes, I can see her now. I think I need another session with Jessie just to unpack the whole tree. But yeah, Jessie, I understand. Good. Baie dankie. Dit was baie lekker. Dankie Sandy vir jou insit ook. En Gerda en Inelda, ons sien julle oor 'n maand weer. Dankie, dit was 'n plesier. So nog iemand met 'n vraag, Gerda, wil jy iets sê? Nee, ek het niks te sê nie. Dankie, dit is net ek wil net sê dankie. Dit is ons kon opwees. Ek en Inelda was toe opgewonde oor hierdie dag en saam met die Suid-Afrikaners se kan gesels en baie dankie dat julle ons gevra het. I'm so proud of this team. I really, really am. Thank you're so professional. Well done. Thank you. Thank you very much. Dankie julle. Dankie. Dankie Louis. Dankie Louis.